Ek gesels nou met Willie van der Schuyf, hy is nasionale groothandelbestuurder van Northmec. Willie, goeiemôre en baie welkom. Môre Davie. Nou, wie is Northmec en hoe word julle verteenwoordig in Suid-Afrika? Davie, Northmec is die oudste landboumaatskappy in Suid-Afrika. Ons is gestig in 1869. Wat beteken ons sal volgende jaar 150 jaar oud wees. Ons het duidelik so 63 verspreidingspunte reg oor Suid-Afrika, waarvan 13 van hierdie ons eie takke is, wat ons eie personeel is. Ja. Die res is allemaal privaat handelaars in privaat besit, wat dan ons hele reeks van produkte en naverkoopdiens lever aan ons kliënte. Nou, maar as mens nou praat van die produkte en die naverkoopdiens, wat is dit wat julle verkoop? Wat is die dinge wat julle in julle takke en die hele handelaars verkoop? In Northmec is die alleen invoerder en dan ook die verspreider van die volledige Case IH reeks van produkte, wat insluit natuurlijk trekkers, stroopers, spuite, balers, planters en dan natuurlijk grondbewerkingstoerusting. En dan het ons Northmec implemente gedeelte wat dan natuurlijk focus op producten soos Jacto, Baldan, Storti, Macho Gaspardo, Citrix, Geringhof en dan natuurlijk Franco Fabriel, wat dan hier, al die punte dan verspreid word en dan een naverkoopdiens lever op hulle allemaal. En so, dit is een groot verskeidenheid van goeders wat we doen met dit alles met die landbou. Dit is verseker een bitter groot reeks van producten wat ons verspreid. Nou, maar as mens praat van een besigheid, vooral een baie groot besigheid soos julle, en een besigheid wat so oud is soos julle, wat ek denk nog een baie besonder is, besighede word nie sommer so oud nie, dan moet hulle specifieke waardes en sekere beginsels om so lang te kan oorleef. Wat is dit? Natuurlijk, Dawie, ek denk ons groot geheim is, ons is besigheid is geskoei op eerlijkheid, integriteit. En dan wil ons graag die beste diens in die kortste moontlike tyd aan ons kliënte probeer lever. En ek dink dit is die behoud van ons besigheid oor al die jare. Handelaarskappe, jy het nou gesê, jy het jylle eie takke, en dan het jylle ook een hele klompie handelaarskappe wat naar buiten kom. Is daar nog beskikbaar? Hoe gaan dit in werk? Vertel my. Ja, natuurlijk. Ons is deurlopend op soek na kapitaalkrachtige vennote wat saam met ons netwerk kan vergroot. Huidiglik fokus ons erg op KwaZulu-Natal, want ons wil graag ons netwerk daar bietjie vergroot. So ja, daar is verseker plek vir mense wat nog belangstel in handelaarskappe by ons. Hoe gaan hulle te werk? Hulle kan ons kontak op die nommer en ons sal kontak maak met hulle, ons sal hulle gaan besoek en ons sal na hulle persele kyk en kyk of hulle in al die standaarde voldoen, want ons is redelijk geskoei op goeie standaarde om seker te maak ons kan vir ons kliënte goeie diens gee. Nou, as ou nou so handelaars kan begin, byvoorbeeld, word die beperk net deur julle produkte of kan ek ander produkte ook verkoop? Ons is redelijk voorskriftelik daarom, ons wil graag hê die mense moet net ons produkte verkoop en die groot rede daarvoor is laat ons seker maak ons handelaars is gefokus. Dat hulle gefokus is op die produk homself en dan natuurlik op die naverkoopdiens. Dit is vir ons baie belangrik. Jy het nou gesê, julle kyk vooral na KZN. Is dit soort van een leemte in julle portefeuille? Reken julle dit bietjie uitbou? Op hierdie stadium het ons net 3 verspreidingspunte in KwaZulu-Natal. Natal is baie groot, so ja, dit is hoekom ons wil fokus en ons netwerk daar ook uitbrei, dat ons een beter diens aan ons kliënte kan lewer. Maar dit geld vir die dwars deur die land, enige plek in die land? Dit geld vir dwars oor Suid-Afrika. So mense maak net kontak met julle en sê, ek stel belang en kry al die besonderhede. Hulle is baie welkom, ja. En brei julle produk reeks uit oor tyd? Voortdurend, ons het nou kort onlangs het ons by die Case IH gedeelte, het ons planters bekendgestel, nou so 'n paar weke terug in Cairo. So ja, ons is voortdurend besig om te kyk dat ons produkte kan inbring wat voorsien in ons kliënte se behoeftes. So ons is deurlopend, vernuwe ons met nuwe produkte en maak seker dat ons op die top is van tegnologie. En gepraat van tegnologie, dit lyk my, daar is nogal 'n ontploffing in die tegnologie, veral sover dat die landbou aangaan. Verseker, ja, nee, tegnologie in die landbou is seker een van die vinnig groeiendste gedeeltes in die landbou. Sonder enige twyfel. Willie van der Schuyf, nasionale groothandelbestuurder van Northmec. Baie dankie vir die vanoggend by ons. Baie dankie daar.